Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid aan die begin van hierdie week. Ek hoop dat julle het 'n goeie naweek gehad, of jy nou gewerk het of nie. Hoop ek nog steeds jou naweek was geseënd. En is julle reg vir hierdie nuwe dag en week? Wel, ek is reg vir hierdie dag en week. Maar, soos ek gewoonlik sê, ons kan mos nou nie hierdie dag en week begin sonder 'n gebed nie, of hoe? Kom ons bid saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Baie, baie dankie vir hierdie nuwe dag en week wat vir ons voorlê. Liewe Here, baie dankie vir alles wat reeds vir ons voorberei is, wat ons kan doen in die naam van Jesus. Vader, ek bid vir my boetie en sissa, mag elke een van hulle gevul wees met goeie moed vir hierdie week. Ek bid vir 'n positiewe houding. Ek bid, liewe Here, wat daar ook al hierdie week is, en hierdie dag wat hulle vreugde en vrede wil kom steel, lê ek nou voor U neer en ek bid dat U dit so ver sal verwyder soos die ooste van die weste in Jesus Christus naam. Vader, vul my boetie en sissa asseblief met wysheid en met kennis by hulle werk, dat hulle hulle beste kan doen en gee en hulle beste kan doen. Ek bid in Jesus Christus naam, liewe Here, laat my boetie en sissa sukses behaal in hulle werk, in Jesus naam. Vader, ek bid vir die wat by die huis is. Liewe Here, seën dit wat hulle doen vandag, wat hulle hande vind om te doen. Mag dit voorspoed lewer. Mag dit voorspoedig wees. En al is dit iets kleins wat hulle doen, laat hulle nog steeds 'n verskil kan maak in die mense rondom hulle se lewens. Asseblief, liewe Here. Ek bid dat hulle sal vreugde en vrede ervaar met dit wat hulle doen. Vader, vir die wat nou gaan slaap of wat reeds slaap na lastig se werk, bid ek vir goeie rus. Ek bid dat hulle kalmte en rustigheid sal beleef wanneer hulle slaap, sodat hulle uitgerus kan wees vir die volgende skof wat voorlê. Vader, vir my boetie en sissa wat verjaar hierdie week, mag hulle 'n spesiale dag hê. Ek bid dat alles en almal rondom hulle hulle dag spesiaal sal maak. Ek bid, Here, vir die nuwe lewensjaar wat voorlê, dat dit 'n jaar sal wees waar hulle drome waarkom, waar deurbrake plaasvind. Liewe Here, waar deure vir hulle oopgemaak word. Ek bid vir U rykste seën om op hulle te rus in hierdie nuwe jaar wat voorlê. So bid ek ook vir huwelike wat hulle huweliksherdenking vier, Here. Ek wil baie dankie sê vir die voorbeeld wat hulle stel van 'n sterk huwelik wat staan. Mag die liefde tussen mekaar net groei en groei. Liewe Here, mag die eenheid en die respek tussen mekaar van krag tot krag gaan. En ek bid dat U altyd, ja altyd, die rots sal wees waarop hulle huwelik gebou word. In Jesus naam. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus Christus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan, mooi bly julle. Totsiens.